Goeienavond julle, welkom op een vrijdagavond. Dit is online met Supercast en ons gesels weer met Skalk en een van sy manne. Skalk, Roan, baie welkom vanavond. Dankie Werner. Dankie Werner, ek waardeer. Dit is nou rukkie laas wat ek op ons program was en het, ek moet bieg, is my baie lekker om weer terug te wees en te kan gesels, ons het nou gesels oor hierdie verskriklike winter van ons, wat hopelik besig is om agteruit te gaan, so, ja, kom ons sien, ek is opgewonde. Ons hoop, ons het nou die laaste fronte gesien, wat nou deur is. O ja, vooral hier in die Oos-Vrystaat. Maar daar in die Oos-Vrystaat is ons nie koud nie, man. Julle loop aan kaal van daar. Ja, nee, ek moet sê, ek het so kombersie onder hierdie tafel, wat jy gelukkig nou nie sien nie. Ek probeer myself maar net manhaftig hou, hoor. Ah, lekker. Ek het ook seker lekker wolpantoffels aan. Nou ja, Skalk, vanavond gesels ons een paar beginsels, maar vertel bietjie vir ons, kijkers, waarna gaan ons kyk vanavond? Wat gaan ons onderzoek? Kom ons stel het so. Weet jy, Werner, ek dink is 'n topic wat ek dink ons kan elke dag van die week praat oor en ek dink ons gaan dit nie klaar gepraat kry nie. En dit is wat werk waar. Jy weet, wat se reuke, wat se geure, wat sit ek in my boks, wat gooi ek uit? Wat komplementeer wat, jy weet, wat se reuke is die sterk reuke, wat is die sagte reuke, wat is soos ons altyd in die ou dae gesê die kolers en die tykers en die wat so ek dink is om ons kykers so 'n bietjie meer ek wil amper sê streamline te kry. Ek weet nie of dit die regte woord is om te sê boys, weet jy wat, dis ons top 30 en ons sal dit in kombinasies met mekaar sit in die volgende goed en die rede daarvoor is X, Y en Z. So vanaand gaan oor reuke en wat het ek nodig in my boks. Nie noodwendig wat is oortollig nie. Jy weet wat ons het 'n breë spektrum in mekaar gesit en die rede daarvoor is om mense te help om vis te vang. Want ek het vandag 'n baie lang gesprek gehad met iemand, toevallig toe my vroutjie by die tandarts was, 'n doodvreemdeling wat gesê het, weet jy wat, ons is so in die maalkolk van dip reekse en geure, wat kan ek gebruik? Toe sê ek vir Marai, kan ek vir jou 5 gee, waarmee jy vis kan vang? Toe sê net 5, toe sê ek net 5. Ek sê, want weet jy wat, ons het nodig dat die mense vis vang. Want ons kan so makkelijk vervang, so verval raak in klompdips en ek dink dis waaroor vanaand gaan. En ek dink ons gaan ook selfs oor beginsels en wat val in daardie beginsels en want dis die denkrichting en ek dink jy het 'n baie, baie goeie persoon gekies om dit met ons te gesels. Roan is 'n baie technische ou en hy is baie gestruktureerd in sy denke, hy is baie pragmatisch hoe hy goed benader. So, die probleem wat ek altyd het, is ek hier in een hengelwinkel loop, en ek sien vooral nieuwe hengelaars waar daar inkom. Nou, ons werk baie met juniors, en kinders, en skole, en skoleligas, en ookies wat vir die eerste keer kom. En ek kan net imagine, as daai seentjie van 10 jaar daar instap in die hengelwinkel, en ek kyk hier op en af, en dit is net dips en dips en dips. So, Roan, hoe begin ek, as ek nou daar instap, en ek het nie 'n idee van wat nie. Wat is die denkrichting, wat is die beginsels wat ek moet verstaan en weet, om te kan begin selekteer, wat haal ek van hy raak af, uit die honderde botteltjies uit? Hierdie Werner, ek is een van die 90% hengelaars toe. Ek begin uit jare terug, ek sal nooit vergeet, my eerste proef in Vrystaat op, in die 2000s, en die keerders stap daar voorbij, en ek wys vir my kas met al die dips, ek sal nooit vergeet nie, was 30 boldips bo in die kas, en daar was 40 concentrate in die onderste laai, prachtige lyk en als, en ek onthou nog, een van die Vrystaatkeders stap af by en sê my, met die tweede proef, sorg dat jy die helfte minder dips in die kas het, en ek was ook een van ons wat vastgevang was in die van, jy hoor een dip werk, is een wonder dip, is een wonder kuur, en jy hardloop en jy gaan koop die dip. En volgende week hoor jy van die anhou wat weer nou hierdie mooie vis of so groot, ordentlike sak vis gevang het, en jy
gaan koop weer die dip. Net om weer terug te kijken en te zien, maar je hebt eigenlijk 5 van diezelfde type dips op die van die dag. Nou, waar komt dit neer? Ek dink ek net gou hier vir oomblik stilstaan en vir Skalk baie krediet gee. Nou, hy het so een weile terug, het hy dan nou een dip samenstelling het hy gepubliseer en het is op Facebook ook gesit, wat hy dan, die, sy top 30 dips, het hy dan nou gewys en sy de basis. Nou, dit is baie, baie interessant hierdie. En ek dink nie baie mense het al mooi deur hierdie lys gekyk en besef eintlik hoeveel dinkwerk daar aangaan het en hoeveel werk van sy kant af nie. Want as jy mooi deur die lys gaan kyk, want onthou, dit gaan op die einde van die dag oor basisreuke. Dit is die kort en die lang van alle dips. Daarso is 110 verskillende versnipperings of een bietjie versachter of een bietjie sterker reuk saam met die basis, maar op die einde van die dag gaan het oor die basis reuk dan. En as jy kyk na hierdie 30 concentrate wat dan nou hierso uitgewys word, dek dit die hele spectrum. Nou, waar het bestaan die basis? Nou, hier kan jy, en jy kan as kykers bietjie rustig deur dit gaan later. Nou, dit gaan oor basisreek, en basisreek is soos amandel, vruchte, karamel, duivelsdruk, garlic, musk, spirits, TCP, spice, heuning, naalkie, anijs, molasse, in bloekom. Nou, dit is basisreke waaruit hierdie dips dan nou bestaan. Samen met dit word daar dan nou een kleur of een extra geur bygesit dan nou, om dan nou by hierdie specifieke dip uit te kom. Nou, op die einde van die dag, as jy hierdie spectrum het, wat hier so is, hierdie 30 supercast dips, dek dit die hele spectrum. En wat jy mooi moet besef, jy moet, dit gaan net daar wat jy in geloof in die dag. As jy na die volgende hengelaar toe gaan, en jy hoor by hom, daar het een specifieke dippie gewerk en jy hoor, daar is masking, dan is het baie, baie eenvoudig. Jy gaan die voorbeeld gebruik en jy gaan terug met jou kas, met jou superkas dippies en jy weet, daar is een Ebony, daar is Joanna of een Kiana. So, en dit is al wat jy nodig het op die dag. Vruchte, as jy gehoor het daar, hierdie dam of hierdie oomlik in hierdie specifieke tydperk, is daar een sekere oor wat dan nou lief is vir vruchte. Weet jy in jou kas, pisang, strawberry, grenadella, pineappel. Dit is een reke wat jy het dit, die basisreke, en jy kan saam met dit, weet jy, daar is een TCP, en jy kan net een van jou dippies wat TCP bevat, kan jy saam gooi. Ek dink baie ons, is jy bijvoorbeeld na een cinnamon, daar is soveel verskeidende versnipperings van dit op die markt. Jy sal vir jouself op die einde van die dag heeltemal die mekaar maak, en dis waar die spreekwoord dan nou lei. Daar word meer hengelaars vang deur dips as wat hulle by einde van dag vis vang, omdat hulle die basiese beginsel van dips en konsentrate en die basis, as ek het so kan noem, vergeet hulle waar het gaan op einde van die dag. Roan, is daar goed wat, is daar een no-no? Is daar iets wat nie saam met iets anders ter kan gaan nie? Of is daar enige sulke type reels? Ek weet, is ongeskrewe, maar Werner, daar, the sky is the limit, sal ek sê, met dips. Ek dink, daar is nie een geskrewe vaste reel wat sê, daar is nie iets wat saam met iets ander werk nie. Dit gaan op die kort en lang oor wat jy in glo, en die dippie op my van dag, dit is maar die kort lang, maar ek dink nie, daar is een ding soos een nou van twee goed, wat nie saam gegooi kan word. En dan begin het eindelijk die van kopgoga, begin half rol speel, dis maar my 5 cent opinie daar werk na. En in termen van, kom ons noem die sweet spots, die typische groepe wat mooi werk met mekaar, wat is hulle? En is het een stuk van andere faktore, externe faktore? Weet jy, ek dink Skalk het dit eindelijk baie mooi al opgesom, soos bijvoorbeeld baie, baie goeie kombinatie, soos sy drie tenore. Skalk, as ek het reg het, is hy FX Legend en Parabai van jou. Dit dek basis die hele spectrum, jy weet. Dit dek jou sachte reek, oor jou feeder, jou kleur saam met jou flora, jou legend wat jou jening is, wat sachte reek is, jou Parabai wat jou polar is basis. En dit is een type van een kombinatie wat jy in enige omstandighede basis in enige dam kan hengel. Dit is
maar dan moet je ook kijken naar, as ons begin praat na verschillende situaties en scenario's, ben je begin kijken naar winterhengel, wat dan nou natuurlijk allemaal neig, die neiging is definitief daar, dat jy bietjie meer harder dippies gebruik, bijvoorbeeld soos een gat vol dan nou, saam met die Parabain FX, wat jy dan nou die, jy weet, jy los dat van die legend dan nou uit, wat natuurlijk baie goed werk, en weer eens, dit dek dan nou die hele spectrum op die dag. Oké, okay, nou kom ons dan, my vraag aan jou is nou eintlik, ek wil hê jy moet dalk vir my so 4 of 5 spesifieke kombinaties sit wat vir jou baie goed werk. Maar ek wil net eers vir Skalk 'n ander vraag vra voordat ons so intoe gaan. Skalk, as jy besig is met die ontwikkeling van 'n nuwe dip, en in elke jaar doen jy so een of ander ietsie special en so aan. Wat gebruik jy as besluitnemingsvariant, as ek het so kan noem, om te sê, waar is die gap, of hoekom pas Pandemonium hier in, hoekom pas Haibo daar in, is daar een gap, wat is jou denkrichting as jy iets niets doen, hoe benader jy dit? Waarom ek denk, dis jy is een van die min mense wat daai denkwyse of denkpatroon ek wil amper sê wil probeer verstaan. Nou kom ek net by die mooi deel van die supercast groep as ek het so kan stel. My groep hengelaars is allemaal beleese ouens. Nou hulle sal vir ons bly terugvoer gee om te sê dat hulle vang baie vis op, kom ek sê mask of kom ons sê melkie olie, of wat ook al. So die mark het 'n geneigtheid om sekere goed te soek, en die rede daarvoor is die, met onthou die vis is die ultimate challenge. Jy weet, ek en jy het lang gesels oor sondagse se resultaat wat jy gehad het, en ek het jou 'n paar prominente vrae gevra, en ek vra dit nie omdat ek probeer snaaks wees of probeer goed uitvis nie. Ek probeer uitvind wat die visse se aanvraag is. Nou sekere tye van die jaar het sekere reuke speel dit 'n belangrike rol, en die vis het sekere siklusse. Jy sal byvoorbeeld vind dat 'n dip baie goed doen en oor 3 jaar dan kom hy weer terug in die siklus in. So die vis het byvoorbeeld, kom ek sê, affiniteit vir nalkieolie. Ek vat net 'n voorbeeld. En dan dis alwaar met die ouens vis vang, is nalkieolie. En dan iewes skielik dan gaan hy oor na molassa en strawberry. So om terug te kom na dit, toe ek probeer baie die algoritmes van die mark en van die vis volg. Met ander woorde dat jy kan enige ou kan dip maak. Enige ou kan gere by mekaar sit. Maar dis wat die mark verlang as gevolg van die vis se affiniteit. So daar's 'n rede hoekom vis in die begin van die seisoen, en ek dink dis 'n algemene feit, ek dink nie dis nou nuwe goed nie, in die begin van die seisoen, tipies hier van einde Augustus af tot omtrent einde Oktober, hou hulle van mask. Nou wat is die rede vir mask? Is die sponseisoen? Ek dink daar's 'n sekere rede daarvoor. Ek dink daar's 'n sekere week in die mask wat die vis prikkel. En so Pandemonium byvoorbeeld het ons juis in die begin van die seisoen in terme van Augustus, September, Oktober gedoen, want dis 'n baie goeie go-to triple D ebony jana daai tipe goed Pandemonium om vis te vang, want dis die ultimate wat ons met reke wil doen. Jy kan enige dip eenmalig op die rak sit en hy verkoop een keer, maar as jy ouens om 'n tweede en 'n derde keer koop en die vis die goed eet, dan weet jy dis die rigting waar ons is. So ons probeer regtig kyk wat die vis doen, wat die mark verlang, en dan jy weet, ek wil amper sê fine tuning te doen sodat jy vir 'n ouer dip kan gee waarmee gemaklik is. Nommer 1, nommer 2 waarmee jy vis vang, want as jy vis vang gaan jy 'n tweede een koop. En die derde een en die vierde een. Jy weet, so ons probeer Jenny en ek jy weet, ek dink daar's klomp redes en goed, maar ons probeer regtig om die vis te vang voordat ons hengelaar vang. Die reek obviously, die kleur obviously, jy weet, die ouens moet dit like en hulle moet dit koop. Maar jy moet daai ding in die dam gooi en 'n vis vang. As jy 'n vis gevang het, dan jy gewen, dan jy jou werkie gedoen. Okay. Okay, Roan, kom ons praat 'n bietjie van so 4 of 5 lekker kombinasies wat vir Roan werk.
Werner, ja, dit is een combinatie is amper soos een fingerprint. Het ek al gehoord, is die woord daarvoor. Met andere woorde, jy vat die combinatie en jy maak om jou eie, jy maak om een roem. Wat vir jou gaan werk, gaan nie dat noodwendig vir jou langs jou werk, die specifieke combinatie. Jy kan, hoeveel keer het tussen jou al gesien, jy stap maar die ou langs jou wat competeer, heel met dit, maar as jy nie geloof self in die combinatie, is die kans op redelijk goed dat jy dat nie gaan vis gaan. So jy moet in die eerste plek, jy moet een fingerprint combinatie kry, waarin jy gemakkelijk is, en jy moet in hom, jy hoor het ook, in hom in oefen basis, in hom gemakkelijk raak. Nou ek is weer, ek is baie lief vir, in plaas van net die gewone FX, is ek baie lief vir een basisreuk, wat ek van nou is, een Black Widow, wat natuurlijk dan nou een karamel en een duivelsdrek samenstelling is, en dit is basis my fingerprint, as ek het so kan noem. Nou, wat ek met hom nou basis sal doen, sal ek die Black Widow en die chop chop aan die een kant sit, en dis vir my somer combinatie. Ek probeer het baie eenvoudig hou, en nie te veel of te min dip sit nie. Sommer, ek sal nie sommer een derde combinatie sommer baie keer baie sit nie. In die winter sal ek hy net so'n bietjie tweets, en ek sal vir hom dan nou in die winter dan nou weer die Black Widow net perre baie sit. En dit het nou hierdie naweek by Jackie Leonard vir my baie, baie goed gewerk. Waar ek net boor die Black Widow het ek dan nou die sterker perre by gesit en dit het vir my baie, baie goed gewerk. So daar is een baie eenvoudige maar praktiese voorbeeld van een somer en winter combinatie wat vir Roan werk, ja. Ok, het jy nog een paar sulkes? Kom ons praat een bietjie van storm, wind en slechte weersomstandighede. Wat is Roanse combinatie daar? Ja, weet jy, Werner, wat ek ook baie verlief is die is daar, dit is, ek dink is een van die dippies wat Skalk nou van genoem het, wat jy weet, vir een tyd lang hoor jy nie baie van hom, en dan even skielik kom hy weer baie mooi deur, en vir my persoonlik is dit die Dippie Treiser van Supercast, baie lekker basis is spritz, en natuurlijk heel wat floresien, en ons het nou die afgelope 2-3 weke, vooral al by Jackie Leonard, met hierdie stormwinde, het hy vir my verskriklik baie goed gewerk, ek kan het nie glo, en vooral die onderbek het sommer lekker op hom gebyt, dit samen met, ek het hom sommer saam met lotie gegooi, of kondensmelk, wat natuurlijk aan melkerigheid het, ek houd weer sommer so gemeng, en sommer groot hoeveelheid op die bol gesit, wat ek nie altijd so lief is voor, en ek het, dit het my groot sukses behal op die einde van die dag. So dit is iets wat mens in gedachte kan hou, natuurlijk met die stormwinde, vooral die koude tyd, is een spirits basis, wat mens nou deesdae kan gebruik. Iets wat ek weet, wat Skalk voor lief is, is gatvol parabyn, FX, die TCP, werk vir hom weer baie, baie goed. Ek is ook weer lief in die winter vir Devil's Fork en een rooie geepje boor die Devil's Fork en die FX vir die kleur. Voor al die groter vis wat ek al achterkom, is lief vir die type combinatie wat mens en die kijkers wat hulle in gedachte kan hou by in die dag, ja. Die warm somers daar wat die water soos een spieel lyk, daar is nie een rippeltje op hom nie. En dis warm en nie goed te druk so. Wat is die combinatie? Dit maak het natuurlijk baie, baie moeiliker. Dit voel so asof die vis gaan al stilstaan, noem ons die kraaie gaap, natuurlijk in die hitte. En wat ek al achtergekom het, die vis raak bietjie skugter natuurlijk om te eet. En ek beweeg al meer weg dan op die stadium van dips, wat maar my persoonlijke voorkeur is. Ek sal natuurlijk baie minder dan opsit. Maar ietsie wat definitief in gedachte gehou kan word, is een dippie soos Johanna. Hy het geen kleur nie, maar een baie, baie sterk mask basis waar jy net een paar druppels van hoef op te sit, of net een hoek as jy hoef te dip in sulke omstandighede, wat vir my een groot verskil gemaakt het. Ok, Skalk, ons het nou so'n bietjie van jou geheime weggegee daar, maar wat vir nou vir jou die go-to's wees? As jy nou kan twee combinaties uitkies wat jy enige plek toe kan gaan, wat baie versatile is, as ek die Engelse woord kan gebruik. Werner, op hierdie stadium as ek twee combinaties flat out kan kies, dan gaan ek Spider-Man en Perre by, en die rede daarvoor is die vrugte en die nalkie, en aan die ander kant sal ek met Chop Chop en Treiser hengel.
So Roan het hom op die knop geslaan daar en ek dink jy sal agterkom dat het elke keer 'n vrugte applikasie is met 'n bietjie sterker reuk en net baie minder van dit wat in die ek dip oor die algemeen nie baie nie, maar ek sal byvoorbeeld bitter, ek sal 'n druppel pryser opsit met 'n spuitjie chop chop en aan die ander kant sal ek die Spider-Man so bietjie meer opsit in 'n druppel van die perabai. En natuurlik skit ek altyd alles terug in kaster en die rede daarvoor is presies dit wat Roan nou gesê het, is net om daai ek wil subtleness, ek weet nie of dit die regte woord is, die sagte vorm terug te sit en met ander woorde die jy weet nie die vis te afhonteer nie. Ek weet nie of dit die regte woord is nie, maar veral nou in die winter, kyk Jackie Leonard is heeltemal 'n ander situasie op hierdie stadium, jy weet dit is jy kom met 'n sak van 30 vis by die skaal aan en jy is nie in tel nie. Waar jy in ander dele van die dam terugkom met 7 en 8 vis en jy wen die dag. Jy weet so ek is baie lief vir dit, veral 'n dam soos Klipdrift het dit vir my geleer om daai subtleness te doen sodat die vis wat se metabolisme nog baie laag is en hulle stadig by om hulle die geleentheid te gee om jy weet om sy dingetjie te doen dat hy nie gepla word deur dips en allerhande sterk. Wat vir my baie duidelik is, is dat kontras nogals belangrik is. Daai uiterstes, daai sagte ja. Met die aard en so voort. Kom ons praat 'n bietjie oor 'n paar uiterste dips wat ek nou maar noem as uiterstes. Wat sy plek het en ek wil net weet waar pas hy in. Kom ons praat 'n bietjie oor 'n ding soos anys. Waar en hoe pas anys in en wanneer maak hy verskil? Daar, as ek kan antwoord, ek dink anys is een van die mees wat is die regte woord? Die mees misgeplaaste reuke. Wat ek daarby sê is ek dink nie die mense weet om anys te hengel nie, want anys is 'n ongelooflike goeie aas, maar jy moet dit binne konteks hou. Nou wat ek daarby bedoel is dit kan die verskil wees op 'n dag van 15 vis en 5 vis as jy die applikasie reg doen. Nou ek my goeie maat Dewald het jy weet en ek weet daar's baie mense wat toe ek dit sê, toe ek sê ja maar jy moet onthou wie sit aan huis in wat reg op gespring het en gesê het ja maar waar val jy nou? Ek is ook een van hulle. Ek het ook dit nie geweet nie. Alright, ek het dit as prus gedoen want jy moet onthou hoe Dewald wieks gehengel, hy het 'n druppel, letterlik, 'n druppel wieks opgesit met 'n streepie lotie. En daai anys was net die katalisator vir hom om sy vis geïnteresseerd te hou, maar het hom nooit geplan nie. Oorlede Johan, nou met 'n Johan van Mpumalanga, ek gaan nou op sy van kom, ek sê nie, ek kan nie sy van onthou nie. Het met anys deegie. Nie anys deegie nie, kom ek retrack. Het met anys wat hy die proppie sy vinger ingedruk het en die deegie gevryf het in anys in Klipdrif ons onderste boogie. Nou wat was die rede daarvoor? Jy weet hy het die anys geappliseer sonder dat dit die vis geplaat. So anys is 'n ongelooflike wapen. Maar dis nou soos ek wil nou amper sê dis nou soos 'n semi-outomaties. As jy nie opgelei is om hom te gebruik, gaan jy jouself seermaak. Ja. En 'n ou moet belangrik is jy moet aanpas by die omstandighede om jy aan huis te laat werk. Die ander geer dit maak dit sin. Dit maak vir my baie baie sin. Die ander geer wat vir my altyd laat wonder en ek verstaan nie dis nou een van die dips wat ek nie in my kas het nie en elke keer wat die ouens sê dat daarmee gevang en wonder ek as ek nou van die bus af. En dis kaas. Barend het net nou die aand weer gepraat van daai sy cheese dip vir die muddies. Kom ons praat oor kaas, bra. Roan. Ja, dit is ek kan inval daarso is dis nou maar is ons stinkvoete van Superkaas.
baie unieke reek, eindelijk een jong reek, wat op die mark is, wat net een paar jaar terug die lichtbasis gesien het. En daar is een verskriklike goeie voorbeeld nou. Ek het hom, dit is een van die dips, jy kan hom op in jou kast sit nie, so stink die dip. Hy slaan deur 'n bottel en hy jou hele kas ruik na daai dip, so sterk is dit. Jy moet hom apart basis in 'n bottel, in 'n aparte botteltjie sit, jy moet hom in jou garage daar een kant bere, want anders gaan jou vrou jou definitief los. Maar die vis is verskriklik lief om, en vooral jou onderbek. En jy kry natuurlik hengelaars wat baie lief is vir hom. Nou, weer eens een goeie voorbeeld van my, dit is een dippie wat jy weer eens, jy moet omdat ek daai reek vir my persoonlik, dis een reek wat jy moet gemaklik mee wees, want as jy nie gemaklik daarmee gaan wees, gaan jy 10-1 gaan jy nie die nodige resultate kry dan. Ek het om die afgelope naweek het ek om probeer en ek het geweet omdat ek nie 100% oor hom gemaklik voel nie, gaan jy nie die nodige resultaat kry nie. En dan kry jy nou weer ander hengelaartjies, ons het 'n oukie daar by ons, een van die juniors, sy naam is sy bynaam is Stinkvoete, klein Stinkvoete. Maar die mannetjie gebruik dit as 'n basis. Ek dink hy slaap op met die goeters. So, dit is sy basis. So, ek nog praat het, myne Black Widow is Stinkvoete omtrent sy basis. Hy sal dit in sy koffie ook gooi. So glooi in die dippie. Maar die vis is lief vir die dip en dit werk wel. Die laaste vraag wat ek het oor dips en spesifieke gere is bloekom en gumtree. Is dit precies dieselfde of is dit anders? Of bevat die een die ander? Ek weet nie met wie praat jy nie, maar die een wat die antwoord het. Nee, daar is definitief een verskil. Kyk, gumtree bevat definitief die bloekom gedeelte. So dit maar is 'n baie goeie versnyding van bloekom. Jy kry eucalyptus, as ek het so kan stel, in die vorm van 'n lennens en al die produkte wat 'n suiwer bloekom olie is. Nou, ookie wat baie lief was vir dit, vir bloekom skoon, ek praat van die eucalyptus olie, praat nou van die olie self, was ookie met die naam van Fanny de Jong. Nou, Fanny is so baie maklike deegje daar aan dip, jy weet so, maar dis weer een anijs type scenario, waar die gumtree eindelijk een baie goeie versnyding is, want daar is nou ander producte by dit, wat die eucalyptus een bykie sachter maak. Kyk, die eucalyptus oorheers alles, maar wanneer jy hom aanspuit, is dit, jy weet, ek wil amper sê, een hanteerbare vorm van eucalyptus. Okay, ons het nou, ek dink in die begin het Skalk gesê, ons kan 'n week lang praat oor hierdie, en ons het nou meer as 'n halfuur gesels oor net dips, en ons het, ek dink, we haven't scratched the surface. So, ek dink is 'n topic wat nog een keer bespreek sal word. So, baie dankie, is daar enige, kom ons noem het nou maar closing statements van enige en Roan? Ja, weet jy, Werner, ek dink mens wil net vir opkomende hengelaars sê, of om net weer op te som, oukies wat nou in die game kom, is wat jy nou toe ons begin gesels het, jy weet wat in daai hengelwinkel instap, en is vir ons so oorweldigend, jy weet, gaan en vat die lys wat Skalk uitgesit het, jy weet, werk op dit, werk op jou basisreke, en moet nie te veel dips rond hardloop en jouself uitleen nie. Gebruik die basisconcentrate en jy sal definitief, sal jy sukses behaal, is my raad. En glo in wat jy doen, glo in hierdie wonderlike produk van Supercast. Skalk? Weet jy, al wat ek wil sê is, Werner, jy moet onthou dat dis elke ou het identiteit soos Roam, soos ek, en dis belangrik dat jy jouself vind in dit. Probeer om jou eie identiteit te skep. Jy weet, as jy kyk na die goalspelers, C.W. Ballesteros, Tiger Woods, Ernie Els, elke ou het 'n styl, maar elke ou kom by die gaatjie uit. En moenie 'n ander ou se styl probeer mimik nie. Jy weet, kry jou identiteit, kry jou reke wat vir jou werk. Jy sal nie glo hoe goed gaan jy doen as jy gemaklik
in jou eie vel is. Okay. Nou, ek het die going out question vir elkeen van julle. En die vraag is, daar's ek soek drie goed by jou. As jy 'n spesifieke floatie kan hengel, kom ons sê jy gaan nou dam toe vir die dag en jy kan net een tipe geer floatie, een tipe geer degie en een dippie vir die bol saamvat. Wat sal dit wees? Wat sal dit wees vir jou, Roan? Weet jy, vir my sal dit ek sal eenvoudig so eenvoudig as moontlik probeer hou. Dit sal ek sal 'n banjo floatie sal ek vat, dan oor 'n piesang geer. Ek sal hou wat ek gesê het my basis geer op die bol. Met ander woorde, dit sal 'n black widow wees dan nou vir my, wat ek nou glo, en ek sal net 'n eenvoudige degie, super degie sal ek vir my aanmaak wat sonder enige geer, ja. Skala. Kyk, ek sal parabai as 'n dip, 'n baie soet amandeldeegie en 'n jana fluit. Okay, daar het julle dit. Daar het jy nou twee goeders wat jy in jou kas kan hê wat definitief gaan werk, want dit is die vertroue van twee van die groot hengelaars in die land wat gereeld baie goeie sukses behaal. Skalk en Roan, baie dankie dat julle saam met ons gekuier het. Dankie dat julle kennis gedeel het en dankie vir die opvoedingstaak wat julle mee besig is. Baie dankie. Dankie vir jou. Geleentheid. Vir die kykers al buitenkant, baie dankie dat julle saam met ons gekuier het hier op For Anglers, die digitale platform wat hengel lewendig hou. En gaan hierdie naweek, gaan vang lekker vis, stuur vir ons mooi foto's in, deel met ons wat ook al jou ervaring was, en ons sien julle volgende vrydag aand weer saam met Supercast op die online met. Amper seker gaan ons alweer. Nou, sien julle, lekker naweek. Tot ziens. Lekker naweek allemaal. Tot ziens.